Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons kyk na Jesus se ontmoetings met sy disippels, waar hy hulle leer oor die koninkryk en hulle roeping en hulle werk as hy gaan opvaar oor 'n paar dae hemel toe. Ons is hier waar ons besig is waai aan die disippels verskyn op die by die see van Galilea waar hulle vis vang, niks vang deur die nag. Volgende oggend sien hulle hom kry baie vis en hulle eet ontbyt saam. Kom ons kyk wat gebeur verder. Johannes 21:15. Toe hulle klaar ontbyt geëet het, vra Jesus vir Simon Petrus: "Simon, seun van Johannes, het jy my lief meer as hierdie?" Petrus sê vir Jesus: "Ja, Here, U weet dat ek U lief het." Jesus sê vir hom: "Gaan versorg my lammers." Jesus vra hom toe 'n tweede keer: "Simon, seun van Johannes, het jy my lief?" "Ja, Here, U weet dat ek U lief het," antwoord Petrus. Jesus sê vir hom: "Wees 'n herder vir my skape." As jy die Bybel ken en al kerk ken, dan sal hierdie storie vir jou bekend wees, nê. Jesus vra hom 3 keer. En eerste 2 kere is dit iets van die Griekse woord, Here, of het jy my lief uit jou hart uit, eros, volmaakte liefde, soos ek jou lief het. En Petrus sê, ja, Here, jy weet dat ek jy lief het, maar eintlik skiet ek tekort, ek het sonde gedoen. Jy sal teruggaan, Petrus het Jesus ook mos 3 keer verloon. En baie mense skryf en sê, hierdie is die versoening tussen Petrus en Jesus, net van herstel. Maar is meer as net, het jy my lief, het jy my lief, het jy my lief. Dis ook, elke keer as hy antwoord, dan gee hy hom 'n opdrag. Daar kom bevestiging, affirmation op hierdie vraag. Daar kom iets van, as jy my lief het en jy sê, ja, ek glo jou, kyk hoe glo ek jou, ek gee vir jou iets. Dis iets van, jou kind stamp die kar, en dan vra hy vir hom, sê, rarig jammer hierdie kar gestamp, en hy sê, ja pa, ek is jammer ek hierdie kar gestamp, en dan gee hy weer vir hom die sleutel. Nou dan glo jy, is rarig jammer, nee. Dis Jesus glo Petrus, en sê, ek weet jy probeer jou bes, ek weet, jy doen jou alles. So, in jou lewe, het jy al vir die Here jammer gesê oor goed, en dan twyfel jy of hy jou vergewe. En hy wys in Petrus, as jy sê jy is jammer, hy glo jou. Hy glo jou so, dat hy sê die sleutels terug in jou hande. Hy het die sleutels van die koninkryk in Petrus se hande gesit. En hier sê hy, gaan laat my skape wei. Ek gee die kerk vir jou. Vat hierdie werk verder. So as jy twyfel of Jesus jou vergewe het, hy sê die sleutels terug in jou hande. En hy sê, ek het jou vergewe. Werk vir my. Gaan doen jou opdrag. Sonde is sonde en ek vergewe dit. Gaan aan met waarvoor ek jou geroep het. Kom ons sê dankie vir Jesus se vergifnis in ons lewe. Hemelse Vader, ons almal het U verraai, verloon, net soos Petrus. Ons almal het al weggedraai, ons almal was al skaam. Ons almal het al na verkeerde stemme geluister en sonde gedoen in ons lewe. En Here, dan kom staan ons voor U en ons weet U vra ons jammer en ons sê uit ons hart uit, ons is jammer. En dan twyfel ons of U vergewe. Vandag kom ons en ons sê dankie. Here, U vergewe volmaak. U vergewe alles. U vergewe nie net nie, U roep ook weer. U gee weer opdragte. U stuur ons weer. En vandag hoor ons dit. Dankie daarvoor. Stuur my, gebruik my. Dankie vir hierdie vergifnis. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.